Goeiemôre gemeente. Ons is nou nog net een handjie vol hier in die kerk en Dolly is amper daar bo by die orgel. Dan kan ons begin met die voorsang. Hier is nou net een handjie vol mense en ek het beplan dat ons sisters een versie sing en die broers een versie, maar met hierdie handjie vol denk ek ons moet maar allemaal alles sing. Ons is by kersttyd. En dis tyd dat ons weer sal terugdink aan die doel en betekenis van kersdiens. En ek wil hê ons moet Jesaja 11 vers 1 en vers 2 lees. 'N takkie sal uitspruit uit die stomp van Isaai. 'N loot uit sy wortels sal vrugte dra. Die gees van die Here sal op hom rus. Die gees van wysheid en verstand. Die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en eerbied vir die Here. Ons voorsang, die eerste lied wat ons gaan sing is Vonk 70, ons gaan daar vers 1 tot 3 sing, en soos ek reeds gesê het, ons gaan nie nou die sisters en die broers afsonderlik laat sing nie, ons gaan allemaal maar al die verse sing. Abba Vader, Skepper van die heelal, ons aanbid U, want U is heilig Heer. Jesus Christus, Lam van God, Verlosser, ons aanbid U, want U is heilig Heer. Gees van die waarheid, Trooster en ons Leidsman, ons aanbid U, want U is heilig Heer. Kom ons sing al drie die verse van Vonk 70. Is lied 202 en daar gaan ons die eerste en die derde vers sing. Prys hom die hemelvors op sy verhewe troon, loof hom aan wie die hemelkoor hul hulde steeds betoon. Vers 1 en vers 3. Oh,
loflied is lied 212 en daar gaan ons die eerste en die derde vers sing. Loof die Heer, hy is goed, loof sy heilige naam, laat alles in die groot deel al die Heere loof. Vers 1 en vers 3. Volgende lied is lied 358 en soos ek reeds gesê het, ons gaan maar allemaal al die verse sing. Welkom o stille nacht van vrede onder die Suiderkruis, wil stem uit die ou verlede oor sterrevelde reis. Lied 358. Stem mij die overleden,
ons staan en dan sing ons as intreelied, lied 167 vers 1. Jesus, bron van al my vreugde, Jesus, lig van my geloof. Kom ons staan en sing ons as intreelied, lied 167. Goeiemôre aan allemaal, het is baie, baie lekker om hier bij jullie te wees. Het is lekker om jullie te zien. Toe ek nou hier so kom sit, het is so lekker om bykie kersfeest liedere te sing. Nee, ek kan nie glo die jaar het eindelijk so vinnig voorbij gegaan. Hierdie afgelopen 2 jaar, denk ek vir ons allemaal, met alles wat gebeur het, vir my voel het asof het baie vinnig voorbij gegaan het, maar toe ek nou hierdie, toe ons nou hierdie somerskersfeest liedjie sing, denk ek by myself, ons is hier. As jy hier vanmorgen sit, het jy dit gemaak, deur 'n baie, baie moeilike deel van hierdie wereldse geskiedenis, hoor. Baie mense het nie, ons weet. En ons is hier so vandag, as kinders van die Here, en ons kan sê, ons is bly om hier te wees, dis 'n goeie plek, jy is by 'n goeie plek, jy is by die regte plek vanmorgen, en ek wil graag as wotum vir 'n begin, wil ek graag die volgende lees, ek wil lees uit Psalm 141, Psalm van David. Here, ek roep u aan, kom gou na my toe, luister na my stem, wanneer ek na u roep. Mag my gebed standhoudend voor u wees, soos reukwerk, die ophef van my hande, soos die aandoffer. Dit is my so mooi, want het wys vir ons, dat God soek nie uiterlike dinge nie. Hy soek nie offers van diere en graan en sulke goed nie. Hy soek hart, net 'n oprechte hart, dis al, hy worry nie oor enig iets anders nie, net 'n oprechte hart. En in hierdie tyd wat ons ingaan, waar die getalle van COVID weer baie, baie, baie dramatisch weer stuig, moet ons vir God bid, en ons moet bid vir veiligheid, ons moet bid vir gezondheid, ons moet bid vir mekaar, ons moet bid vir ons land, ons moet bid vir die wereld, dat ons nog verdere oorwinnings kan kry oor hierdie pandemie. Ek dink die pandemie moet een van die belangrikste goed op die kerkse gebedslys wees op hierdie stadium vir ons. Maar so welkom aan elkeen van u, wees gegroet en wees geseend in die naam van die Here. Dis baie, baie, baie lekker om hier by u te wees. En kom ons open, ek wil graag open vanmôre met 'n gebed. Here, ons wil vanmôre begin en net stil raak en sê, ons nooi u Gees om nou teenwoordig by ons te wees, Here. Be present, O Lord, wees teenwoordig, O Here. Laat u Gees by elkeen van ons nou stil staan en dit wat in ons harte bekommerd maak, dit wat in ons harte lê, wat ons pla, laat ons dit nou vir u Gees gee, Here, soos 'n asem wat ons uitblaas,
en verlichting kry. Dankie Here. Dankie dat U hier is. In Jesus naam. Amen. Uitstekend. Kom ons staan en dan gaan ons twee liedere saam sing. Die eerste lied is lied 163 vers 1 en dan gaan ons soos 'n wildsbok en dan gaan ons ook lied 464 verse 1 tot 3 sing, O Heer my God. Kom ons staan en as ons nou sing, wil ek hê, ek sê dit elke keer, julle weet nou al wat ek gaan sê, gebruik hierdie tyd, gebruik hierdie geleentheid om met God te connect. Gebruik om met God te connect. Dit is die doel van die sang voor het dienst, is om ons voor te berei. Dis om ons gees voor te berei, voor ons die woord kry. Jy weet, dis soos 'n dis is in Frans praat hulle van 'n amuse-bouche. Dis iets wat jou palet skoon maak. Jy weet, hulle gee vir jou iets nie om te eet wat jou palet skoon maak voor jy die hoofgereg eet. Jy weet, dit is 'n gewoonlike sorbei of ietsie soos dit. Nou hierdie is baie soos dit. Hierdie maak ons gees gereed en ontvanklik vir wat voor lê. So kom ons staan saam en dan bid en dan sing ons lekker saam.
baie dankie. My thema vanmorgen, van vanmorgen se preek is een leven in Godse liefde. Ons is op die tweede zondag van Advent en laas week het julle saam met Mani oor hoop gepraat. En dan praat ons vandag oor liefde. En liefde is natuurlijk die grootste thema wat jy in die Bybel kry. Dit is eintlik die thema van die Bybel. As jy my vra, geef my een woord wat die thema van die Bybel is, is het liefde. Dit is absoluut waaroor het gaan. Dit gaan oor God se liefde. Dit is die hoofthema van die Bybel, want wanneer, en ons gaan het sien in die skrif wat ons vandag lees, liefde word direct geassocieer met God, en julle gaan sien, die Bybel sê selfs, God is liefde. Dit is een vers wat ons allemaal eintlik baie goed ken. So, ek het so paar maande gelede, het ek hier gepreek, ook oor liefde. En een van die goed wat ek gesê het, julle sal dalk nie onthou nie, maar van die goed wat ek gesê het daar is, een van die belangrikste goed wat ek daar gesê het, jy moenie liefde net verstaan as 'n emosie, of as 'n gevoel, of as iets waaroor ek dink, of iets wat ek doen nie. Liefde, al daai goed het, op een of ander manier, impak op liefde, maar dit is nie wat liefde is nie. Ek het vir julle gesê, as jy werklik wil weet, liefde is nie 'n iets nie, liefde is 'n iemand. Dis 'n iemand. En ek gaan vandag weer koppel aan daai gedagte wat ek gelaat het vroeër. Dat kom weg van die idee dat liefde om lief te wees is, jy weet, om lief te wees vir iemand is om vir hulle dinge te doen, of om vir hulle warm gevoel in jou hart te hê, of jy weet, net mooi te wees met hulle, of wat ook al, fysische liefde en goed. Dis al wat goed, maar nee, die belangrikste ding van liefde is, as jy lief is vir iemand, dan beteken het, jy moet 'n persoon wees, jy wat jy is, moet 'n persoon wees, vir daardie persoon, wat Godse liefde uitstraal. Liefde is nie net een dingetjie wat ek hier doen, of een woordjie wat ek mooi daar sê nie. Liefde is 'n leefstyl. Nee, dis 'n leefstyl. Dit is wat liefde eintlik is. Dis 'n ongelooflike belangrike thema in die Bybel. Aan die een kant, ja, jy moet sê, ek is lief vir jou, maar jy moet ook liefde vir daai persoon wees. Jy moet die belichaming van liefde wees vir jou man, of jou vrou, of jou kinders en jou naaste. So ek gaan aansluit by daai thema, en my preek vanmorgen is 'n lewe in Godse liefde. En my tekstgedeelte is 1 Johannes hoofstuk 4, vanaf vers 7 tot by vers 12. En ek gaan uit die 2020 vertaling van die Bybel lees. Okay, so ek wil julle aanmoedig, as julle hom nog nie het nie, kan ek bietjie bemarking doen hier, vir die 2020 vertaling van die Afrikaanse Bybel. Dit is 'n baie baie goeie vertaling. Dit is 'n letterlike vertaling van die Bybel. So ek hou van 'n letterlike vertaling, want dit, hy sê vir my altyd bietjie beter wat in die oorspronklike teks staan. En ons het 10 jaar gewerk aan hierdie Bybel. Ek sê ons, want ek self was een van die vertalers in die vertaalspan. Ek het 'n baie klein deeltjie gedoen. En dis eintlik 'n ongelooflike goeie Afrikaanse Bybel. En hy is 'n letterlike vertaling, hy is in 'n moderne idioom, so hy is maklik om te lees, maklik om te volg. So as jy hom nog nie het nie, wil ek jou regtig aanmoedig, kry vir jou 2020 vertaling van die Afrikaanse Bybel. Ek hoop ons kan meer uit om uit lees, en dis regtig 'n mooi vertaling, en soos ek sê, hy is letterlik. Een van die redes hoekom ek ook 'n letterlike vertaling gekies het vir my preek vanmorgen, is ek gaan vanmorgen baie naby aan die teks bly. En
Dit is belangrijk. So ek gaan baie uitleg doen vanmorgen, want hierdie is een ongelooflike belangrijke tekst en ek wil hê ons met elke tekst stadig verteer. Jy weet, ek het dit ook al baie vir julle hier gesê en ek sê dit vir my studenten so gereeld. Jy moet die Bybel stadig lees. Lees hom stadig. Moet nie jaag deur hom nie. Moet nie probeer om die hele Bybel in een jaar te lees nie. Jy kan het nie doen nie. Jy kan het nie, jy sal nooit die hele Bybel in een hele jaar kan lees en een kwaliteit lees van die Bybel heen nie. Ek glo nie, jy kan het doen nie. Die Bybel is een boek wat jy stadig moet lees. Jy moet dink oor die verse, jy moet het weer lees. Jy moet het herkou. So dis wat ek vanmorgen wil doen. So ek gaan die hele tekstgedeelte lees en dan gaan ons saam deur hom gaan en ek gaan vir jou wys wat hierdie tekst van liefde sê. So kom ons lees saam. 1 Johannes 4 vers 7, 2020 vertaling. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God en elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Wie nie lief het nie, het God nie leer ken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God aan ons geopenbaar, dat God sy unieke seun na die wereld gestuur het, sodat ons deur hom kan leef. Hierin bestaan die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons mekaar lief te hê. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons tot vervulling gekom. Wat sê die tekst? Hy begin alreeds in vers 7. Ek wil julle met die tekst vir my dankie daarbo hou. Laat julle saam met my deur hierdie tekst kan gaan. Laat ons kan sien wat probeer hierdie tekst vir ons te sê. Hy sê geliefdes, hy begin deur hulle te noem. Geliefdes, die Griekse woordjie is agapetoi. So hy sê alreeds, julle is geliefdes. Dit klink altyd, ek dink ons praat vandag mee so nie, nee. Jy weet, ons praat nie vandag so soetsappig geliefdes, nee, jy weet, dit is baie formeel. Maar as jy by die huis is, en jy praat met jou man of jou vrou of jou kinders, ek weet nie hoe dit in julle huise gaan nie, maar ons huise is vol byname. Ek weet nie of julle dit weet nie. Jy weet, as my vrou my op my naam noem, dan denk ek is in die moeilikheid. Jy weet, as my vrou sê, Chris, dan, wat het ek nou gedoen? Jy weet. Maar as hy sê liefie, of engel, of wat ook al, dan weet ek dinge is ok. Nee, dan weet ek alles is alright. En dieselfde met my kinders, jy weet, my dogtertjie, as sy nou so oulik is, dan sê ek altyd liefie, of ek noem haar, jy weet, ons het soeke noemname, simpel noemname vir mekaar. Maar as ek met haar wil raas, of as ek hard moet praat met haar, dan sal ek sê, Mia, wat maak jy? Jy weet, so dis interessant, en hier het ons tot 'n mate precies daai selfde idee. So jy sien dalk die woordjie geliefdes, en dit lyk baie formeel en baie statig, maar dis eintlik 'n woord van liefde. Ek die Engels praat van a term of affection. Dis baie soos om te sê my liefde, my liefie. Hy sê vir sy gemeente, ek is lief vir julle, julle is my geliefdes. Hy sê nie broers nie, hy sê nie susters nie, hy sê geliefdes. En kan julle sien alreeds hoe daai idee van liefde wat 'n iets is, alreeds hierso aanklank vind. Liefde, net om na die eerste woord te kyk van hierdie tekst, kan julle sien hoekom sê ek ons moet die tekst stadig lees? Want net om na die eerste woord te kyk van hierdie tekst, en ons kan lang praat oor elke woord, maar nie waar nie, ek gaan nie. Jou kos gaan nie brand nie, hulle gaan betyds wees, nie waar nie. Maar alreeds met hierdie eerste woord sien ons, dat liefde is 'n identiteit.
Okay? As jy notas het, ek weet, jy weet, jy moet notas, notaboekies kerk toe bring ook nie. Laat jy notas maak, dis belangrik. Liefde is 'n identiteit wat ek het. Dis baie belangrik. Dan sê hy, laat ons mekaar lief hê, so hy gee vir hulle 'n bevel, hy spoor hulle aan, laat ons mekaar lief hê, en dan motiveer hy dit, want die liefde is uit God, en elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Nou, ons kan, hoe lang kan ons nie praat oor hierdie verse nie, maar die woorde wat hy gebruik, vat ons terug na Johannes 3 toe, ek gaan dit nie nou op die skerm of iets sit nie, maar julle weet wat sê in Johannes 3, elkeen moet weder gebore wees, van bo gebore wees. Johannes, die Johannese tekste in die Bybel, die Johannes Evangelie, die briewe van Johannes, verstaan redding, hulle verstaan bekering as geboorte. Paulus het bietjie van 'n ander verstaan van dit, Paulus verstaan dit bietjie meer as aanneming. Okay? En dis nie dat die twee begrippe mekaar teenstrydig teen mekaar is nie. Dis net verskillende maniere om jouself beginsel oor te gee. Maar Johannes sê jy is uit God gebore. En die idee van geboorte is ontsettend belangrik. Want wat hy eintlik sê is, wanneer die liefde kom uit God, en wanneer jy lief het, is dit eintlik die natuurlike resultaat van wat sal gebeur as jy wedergebore is. So as jy wil vra, wat is dit, jy weet, dis interessant, jy weet, ek, julle allemaal weet nou, ek kom, my agtergrond is ook uit die Pinksterkerk, nee. En een van die groot debatte altyd in die Pinksterkerk, wat my vies gemaak het partykeer, en ek is nie som kerke te bash nie, hoor, asseblief, jy weet, wat waarmee ek altyd geworstel het, en baie mense in die Pinksterkerk het met dieselfde ding geworstel as ek, dat die idee dat, wat is die eerste teken dat jy wedergebore is, en dan een deel van die Pinkster theologie sê altyd, jy moet in tale praat. Nee, dis nou een hele ander traditie as wat baie van julle dalk kan gehoor. En ek het altyd, en ek was een van die teoloë in die kerk, en ek is nog steeds een van die teoloë in die Pinksterkerk, wat gesê het, nee, jy weet, ons moet nie verstaan, dat ons moet nie altyd hierdie teken soek, wat een teken is dat ek wedergeboord is. As jy gaan na die Bybel, wat is die teken dat jy gered is? Wat is die teken dat jy wedergebore is? Jy het lief. Liefde. Dit is die eerste teken dat jy wedergebore is. Dis nie tale nie, dis nie om te huil en een gebed te doen nie, dis wat ook al, dit is altyd liefde. Liefde is die, Paulus praat van die vrug, nee. Liefde is die vrug. Hoekom word jy gered? Hoekom het ons, het jou gedink aan, hoekom het die Here gekom om ons te red? Hoekom is jy gered en hoekom is jy een kind van die Here? Jy is veronderstel om anders te wees in die wereld, nee, as jy gered is. Ons moet anders wees, ons kan nie soos die wereld wees. Laat ek hier onder na julle toe kom, dat julle my beter kan sien en hoor. Wanneer jy gered is, wanneer jy een kind van die Here is, dan kan jy nie meer dieselfde wees nie, nee. Jy kan nie. Jy moet absoluut anders wees. En wanneer jy gered word, dan is jy eintlik in staat om waarlik lief te kan hê. Dit is 'n identiteit wat jy kry. Ons word nie gered om hemel toe te gaan nie. Meeste mense verstaan redding as dit. Hoekom gee jy hart vir die? Hoekom wil jy 'n kind van die Here wees? Want ek is bang, ek wil nie na ander plek toe gaan nie. En baie mense maak daai keuse uit vrees uit, ongelukkig, en dis nie goed nie. Maar as ek nou hierso voor vir julle moet staan en vir julle sê maar nou maar net, om gered te wees het nie beteken jy gaan hemel toe nie, want jy weet dit is hoe in die Ou Testament het hulle dit so verstaan. Maar kom en sê, om gered te wees beteken jy gaan hemel toe nie. Jou lewe is nog steeds jou lewe hier op aarde. Sal jy dan nou nog steeds vir God dien?
My antwoord is ja. Nou, ons gaan hemel toe. As jy hierso doodgaan, gaan, en jy is een kind van die Here, gaan jy by die Here wees. Maar jou rede om in Jesus te glo, jou rede om een Christen te wees, moet nie wees dat jy een plek bespreek in die hemel nie. Dit moet wees, want jy het God ontmoet. Op een diepe manier het jy die liefde van God ervaar. Daai liefde wat van God afkom, het jy ervaar. En dit het jou verander, dit het jou identiteit verander, dit het jou een ander mens gemaakt. En nou kan jy ander mense ook lief hê soos God jou lief gehad. Om gered te wees, is verhouding. En ek kan hier staan, en ek kan vir julle sê, selfs al was het so, dat iemand vir my nou kom, en dat, of dat God vir my sê, hoorie, jy gaan nie, daar is nie een hemel, daar is nie een namals nie, maar ek sal God nog steeds dien. Want om die liefde en die volheid van Godse liefde en die ewige lewe hier op aarde te beleef alreeds, is ongelooflik. Die ewige lewe begin nie as jy eendag dood en in die hemel is nie. Ons het dit om nou uit te sien. Ek glo dit met my hele hart. Maar het gaan nie oor dit nie. Dit gaan oor liefde. Dit is hoekom ons gered is. Jy is gered, sodat jy mense lief sal hê. Dis waaroor het gaan. En dit maak jou gebore uit God. Dit is wat jou 'n kind van God maak. En dan sê hy, wie nie lief het nie, het God nie leer ken nie, want God is liefde. Dis een ongelooflike vers daai, want dit spreek een van die grootste vrae aan wat die mensdom nog altyd gehad het, weet, wat is God, wat is die natuur van God, wat is die aard van God. Nou ons kan nie vir een oomblik ooit verstaan hoe God werkelijk is nie. Jy kan nie. Dit is absoluut onmoontlik. God is die grootste verborgenheid, hy is die grootste mysterie wat jy kan kry. Hy is die grootste verborgenheid. Ons kan nie eers 'n sandkorreltjie se grootte van God se werklike wese ooit begryp nie, want ons kan nie. Ons is te klein en hy is te groot. Maar wat hy doen, hy kom na ons toe op 'n manier dat ons hom kan verstaan. Dis baie soos die situasie wat ek altyd gebruik om hierdie te illustreer is. Dis soos wanneer 'n breinchirurgie aan 'n kleuterskool moet verduidelik. Hoe dink julle, dit kan nie baie maklik wees nie, nee. Ek moet sê, partykeer is dit vir my baie moeilik, partykeer is die pellie preek wat ek hier moet doen, moeiliker as hierdie preek wat ek moet uitwerk oor, meeste van die tyd. Maar dit is wat God doen, hy kom af na ons vlak toe, hy pas aan, hy beklee homself met idees en gedagtes en gedrag wat ons verstaan. En wat is die klere? Watse klere? Wat is die brand van klere wat God dra dat ons hom kan verstaan? Liefde. Dis die handelsmerk van God se klere, liefde. So as jy God wil ken, as jy iets van daardie onbepynslike, donker, misdiep misterie van God wil verstaan, dan begin dit net by liefde. Gaat net by liefde. Dit begin nie, as jy God wil verstaan, begin het nie om hierdie Bybel van voor tot achter te lees en te verstaan en in die Grieks en in die Hebreeus en al die theologie te ken nie. Jy kan soveel theologie ken, nee, en jy kan nog steeds niks van God weet nie. En ek sê dit, want ek weet, ek het theologie studeer. Jy kan theologie studeer tot jy blou in die gesig is.
En jy gaan nie nader wees om iets van God werkelijk te verstaan. Kijk, theologie is belangrijk. Dit is baie belangrijk. Een van die belangrijkste tot vooral nou. Maar wil jy weet wie God regtig is, doen een daad van liefde vir iemand. So eenvoudig is dit, hè? Doen iets vir iemand. Doen een daad van liefde. Wees liefde vir iemand. Het is my so mooi, jylle twee kies sit, ek kyk nou so vir jylle, ek hou daarvan, dit is so mooi, jy sit met jou hand om jou vrou, en ek love dit. As jy iets wil sien van God, daai togetherness. Dit. Klein handelinge en dade van liefde, dis waar jy begin, om God te sien en op te spoor. Wil jy iets beleef van God? Geef jy iemand wat honger is, kos. Jy moet nie geld vir die kerk gee, dat die kerk vir die mense kan voer. Ja, wat, ek sê nie, moet nie geld vir die kerk gee om die mense te voer nie, maar moet nie net geld vir die kerk gee om mense te voer nie. Dit moet jy doen. Maar gaan jy self ook bykie. En geef vir iemand wat honger is, kos. Ek kan jou beloof, daar is een groot verskil. Gee asseblief soveel soos wat jy kan vir liefdadigheid. Maar wees ook deel van die liefdadigheidsproces. Moet nie net gee en dink, nou is my verantwoordelikheid verby nie. Dit is nie die praktiese manifestatie van liefde nie. Daar is iets ongelooflik daarin om iemand te help. Ons allemaal het al iemand gehelp, het ons nie? Voel jy nie altyd lekker na jy iemand gehelp het nie? Is dit nie snaaks nie, voel jy, ek het tenminste het ek hierdie persoon gehelp? Want jy doen iets uit liefde en dit is Godse karakter en dit in sigself is 'n geestelike belewenis. Ons dink geestelike belewenisse is om te bid en om te mediteer en om te sing, maar om te gee vir die wat behoefte het, is die grootste geestelike ervaring. Wanneer jy bietjie armer raak vir 'n oomblik, sodat iemand ietsie kan hê meer as wat hulle het, dan volg jy in God se voetspore. Hoekom? Want kyk na die volgende vers. Hierin is die liefde van God aan ons geopenbaar, dat God sy unieke of sy eniggebore seun na die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan leef. Is interessant, nee, die fokus hierso is leef, lewe. Dis hoekom die titel van my boodskap is 'n lewe in God se liefde, 'n leefstyl, 'n identiteit. Wat het God gedoen? Hy het sy seun gegee. Hy het sy seun gestuur. Sy enige gebore seun, sy enigste seun, ek hou van daai vertaling, sy unieke seun. Want dit is wat daai Griekse woordjie ook beteken. Hy het sy seun in die wêreld gestuur. Wanneer jy gee, wanneer jy uitreik na ander, dan stuur jy 'n stukkie van jouself ook in die wêreld. Dan stuur jy 'n stukkie van jouself in die wêreld. Julle weet die Engelse woord Christmas, Christmas, nee, Christmas. Weet julle waar kom dit vandaan? Okay, so dis maklik, die eerste woordjie is Christus, nee, Christ. Maar daai mas, Christmas, Christmas. Die mas kom van die Latynse woordjie missio. Dis ook wat die katholieke gebruik die woord mis, as hulle praat van hulle nagmaal, nee. En missio in Latijn beteken ek stuur. Dis ook waar die woord mission vandaan kom, missie. Christmas beteken Christus is gestuur vir ons. Maar dit beteken ook Christus stuur ons nou na ander toe. Dit is liefde. Dit is wat die liefde vir hom is.
Hierin bestaan die liefde. Niet dat God, niet dat ons God lief gehad het nie, maar dat hij ons lief gehad het en sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Dis 'n ongelooflike beginsel wat jy daar kry, nie. Jy moet die een wees wat eerste lief het. Want God het jou en my eerste lief gehad. Is dit nie mooi nie? Dit is so belangrik, want jy weet, dis makkelijk. Dis maar, en die Bybel sê dit gereeld, dis makkelijk om lief te wees en goed te doen vir die mense vir wie jy lief is. Dan sê die Bybel ook, die heidene doen dieselfde, nee. Almal doen dieselfde. Maar om vir jou vijande, of om vir vreemde mense, lief te wees, dit is die ware merk van een Christen. Dit is die ware merk van iemand wat gebore is uit God. Wat het beteken is dit? My preek is baie prakties vanmorgen. Wat het beteken is dit? Jy moet die eerste move maak. Jy moet die eerste tree neem in liefde. En dit gaan so, en dit is een beginsel wat geld vir al jou verhoudings. As daar een argument in jou verhouding, dalk met jou man of jou vrou of met jou kinders of met jou familie of met vriende, of by die werk of wat ook al is, en jy sit terug en sê, wel, ek gaan nie reg maak nie, hulle kan bykie na my toe kom, ek gaan nie reg maak nie, hulle moet nou na my toe kom, ek is nou moeg, ek het te veel keer vir hulle eerste gaan sorry sê. Ek is baie keer so hoor. Kan jy verbeel as God dit moet sê vir ons? Kan jy verbeel as God moet sê, hulle moet nou maar eerst bykie na my toe kom, ek gaan nie meer na hulle toe gaan nie. Sou baie van ons, ek sou nie hier gewees het. Dis al wat ek vir jou kan sê, ek sou nie hier voor julle gestaan het vandag gepreek. Want wat ek besef het, is wanneer ek weg is van God, wanneer ek ver weg van God af is, en ek is nie in sy wil nie, ek is nie in sy liefde nie, dan stuur God sy gees uit, om my te gaan soek, en my te gaan haal, soos 'n skaap wat weg is, en die herder wat hom terugbring. Is dit nie ongelooflik, dat wanneer jy wegdwaal van God, jy kan wegloop van God, so ver soos wat jy dink jy kan loop, hy gaan sy gees stuur, om jou terug te bring. Is dit nie ongelooflik nie? Is die liefde wat God vir ons het nie ongelooflik nie? Moet ons dan nie daai selfde voorbeeld volg? En gaan na mense toe eers en wys jy eerste liefde aan almal om jou. Dan sluit hy af en ek sluit af. Geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ook ons mekaar lief te hê. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar lief het, bly God in ons en sy liefde in ons, en het sy liefde in ons tot vervulling gekom. Hy sê, niemand het al ooit God gesien nie. En dit is waarmee ek begin het vandag, vroeger, toe ek sê, God is hierdie onbepeinslike mysterie. Ons gaan hom nie verstaan nie, jy weet. Paulus sê, oog het nog nie gesien nie, oor het nog nie gehoor nie, en dit het nog nie in die mense hart opgekom, wat God vir sy geliefdes voorberei het. En wanneer ons lief het, en wanneer ons liefde wys, dan sien ons iets van God. En dikwels, daai liefde wat jy vir mense wys, daai liefde van Christus wat jy uitleef vir mense, is mag dalk die enigste Bybel wees, wat daai mense lees. As jy nie vir mense so 'n Bybel kan gee nie. En partykeer kan jy vir hulle so 'n Bybel gee en hulle gaan hom nie lees nie. Maar weet jy wat se Bybel sal mense altyd lees? Jou lewe. Laat jou lewe 'n Bybel wees vir ander om te lees. En eintlik moet jy sê, as jy wil weet wat die Bybel sê, kyk net na hoe ek leef. Kyk net na hoe ek optree. En dit alles begin om uit te reik en liefde te hê. Dit moet 'n leefstyl wees, dit moet 'n identiteit wees. God is liefde, maar nou moet ons ook liefde wees vir ander.
Dit is die groot boodskap. Dis waar we het gaan vanmorgen. Ek wil vir julle 'n praktiese, huiswerk gee. Dit is nie verpligtend nie. Julle kan besluit of julle het wil doen of nie. Gaan doen een daad van liefde teenoor iemand wat jy nie ken nie of lang nie gesien het nie. Jy kan kos gaan gee vir iemand wat honger is, jy kan, wat ook al. Doe net 'n daad van liefde. As jy dalk kwaad is vir iemand, gooi jy asie uit tot versoening. Dis jou huiswerk. Jy hoef nie te gaan doen nie as jy nie wil nie. Maar ek waarborg jou, as jy het gedoen het, dan wil ek hê, jy moet vra, hoe voel ek nou? Jy kan het neerskryf, jy kan dink al oor, hoe voel ek nou? En dink dan oor hierdie boodskap vandag. En vra, hoe dit vir my gewerk. Dit is my boodskap, dit is waar oor liefde gaan. En ek hoop julle sal dit doen, ek hoop julle sal die huiswerk gaan doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hier nou ook kan stil word. En help ons Here, om lief te wees vir mekaar. Help ons Here, dat ons lief sal wees vir ander, soos wat u eerste lief was vir ons. Amen. Vriende, ons gaan nou 'n slotlied saam sing uit die liedboek lied 329 vers 1, want so lief het God die wêreld gehad. So kom ons staan en dan sing ons saam. Ontvang asseblief die seën van die Here. Mag die liefde van God die Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees julle deel wees. Amen en amen. Môre gemeente, baie dankie Prof Chris vir die boodskap. Ek dink daai liefde kan ons elkeen definitief uitstraal na buite. Kom ons kyk net gou na ons afkondigings. Ons sê vir almal daar by die huis wat op YouTube na ons kyk, baie welkom en baie dankie dat julle deel is van ons. Ons kerk is 'n bietjie leeg vir oggend, die weer en die vakansie en alles het 'n inperking op ons en natuurlik die nuwe getalle van die COVID. Maar ek moedig julle tog aan om tog hierdie Desember kom maak 'n draai by die kerk as ons kerk het en kom woon die samekoms saam met ons asseblief by. Dan wil ek net dankie sê, dit wat ons kerk het, kan ons nie doen sonder ons bydraes nie. Ons kan nie ons dominees betaal nie, ons kan nie die gebou in stand hou waar ons is nie. So ons wil net vir julle almal sê dankie. Nou so aan, kom ons gee ons gedeeltetjie, sodat ons weet dat ons kerk en dit wat ons loof en prys ook in stand gehou kan word. Dan wil ons net gaan kyk na die voorbiddingslys. Sanmarie Miller se ma is oorlede donderdag, so kom ons dink aan hulle.
En iemand wat nie op die lys is nie, is Lien Badenhorst se suster, is ook vanoggend oorlede. So gee toch asseblief haar miskien 'n oproepie of 'n boodskapie en ons dink aan hulle. En ek wil vra dat daai lys van voorbidding, dis nie net 'n lysie wat ons hier opgooi nie, ons stuur dit ook op die groepe uit. Gaan kyk toch 'n bietjie daarna in jou stilte tyd en bid toch vir die mense werklik, sodat ons deur op 'n geestelike vlak ook hierdie mense kan bystaan. Dan die mense wat verjaar, ons sê vir julle allemaal baie lekker verjaarsdag vir julle vir hierdie volgende week wat voorlê. Mag het 'n geseënde jaar wees. Ons bid saam geleenthede maandag aande. Sander, ek wil net gou hoor, tot wanneer gaan ons dwars deur Desember of sluit jy af? Goed. Goed, so hierdie maandag aand gaan ons laaste een wees vir hierdie jaar, en die tweede week in januari sal ons weer daarmee opvat. Daar is min mense wat bywoon, maar het is toch een baie speciale en een diepreikende geleentheid. So as jy, dit is net 40 minute lang op een Zoom sessie, na etenstyd is het altyd lekker om net so bykie by mekaar te sit en net bykie saam oor die woord te geseld en saam te bid. So, baie dankie Sandra. Dan ons Grys Manna kerspakkies. Hierdie vrijdagochtend is ons laaste Grys Manna wat ons doen en ons gee toch vir die manne so bykie en die dames so een sakkie met 'n paar goeikies in. So as julle iets het om te skenk, asseblief kan julle vir ons of 'n geldelike bydrae maak of onbederfbare goeders vir ons stuur, soos waar die lysie ook daar sit, so dit sal baie gaaf wees. En dit is dan alles. Baie dankie en 'n geseënde en 'n lekker dag verder vir almal.